na Warrington se goeie vleis en goeie skrywers, is ons af van die N12 af en op die N18 op pad om die middelpunt van Suid-Afrika te gaan ontdek. Op hierdie journey is ons verby Hartswater, die dorpie wat ek op groot geword het, en ons het 'n klomp merkwaardige mense, plekke en dinge ontdek. Ons eerste stop is by Boer van die Jaar wenner, oom Alfons Visser. Geniet hierdie ontdek-sessie saam met ons. Ek is Alfons Visser. Ek het gebore in Hartswater. Ek het op hierdie perseel waar ons nou sit, het ek groot geword. Ek is in 63 gebore. In laerskool was ek voorspoed laerskool toe op P.J. Delport. Is die school, ek sal sy nou nie so'n stukkie vertel van hom. En daarna is ek Hartswater Hoërskool toe. Ek was bevoorreg om met die school uit huis te gaan, wat alle kinders vandag nie die voorregte het nie. En ek onthou goed dat ek sonder 8 was, vrou my pa vir my, wat wil jy enig doen? En toe sê ek vir my, ek wil kom boer. Dis wat ek wil doen. Ek het so gekyk, ek het my nie geglo nie, maar ek het geweet wat ek wil doen. So is belangrijk om vroeg in jou leven besluite te neem. Jy is nooit te jong nie. As jy sonder 8 is, kan jy al besluite vir die rest van jou leven neem. En dis wat ek gedoen het. Hierdie muur is, my pa het tot Lefallard gekom het in 1958, het hulle by die perseel huis geblei, was toe nog een Lefallard plothuisie gewees. En dis letterlik die huis wat ons toe bevoorreg was om later te koop. En hierdie muur het my pa gebou, hy is nie cement nie, hy is modder tussenin, uitgegrou en hy het cement en ook modderstene gemaakt. En dit was my special, ek het dit toe uitgehou een keer en gesê, dit is, elke klas hier deurhou, dan onthou ook my pa sy ander werk, daai jare voor ek gebore is. Die muur hierso, dis deel van die oorspronklike Brahmaanstalle van my pa gewees, voordat ons, tot ek nog my wimmels geloop en skiet het. So is baie special, ek het net gesê, ten spuite van al hierdie hoë technologische fabrieke en uitbreidings en die type goed, dit mens moet dan jou roots waarvan jy naan kom met die ouwe onthou en vir hulle ook bykie terugbouw gee. Toes ek, my pa was een redelike groot boer gewees en hy was baie trots op hom, hy het baie bekers gewen, hy was klomp bekers gewen, wisseltrofee, beste boer en valaar, 3 jaar in een rij. Ek sal later miskien vir julle fotokies hier na die klip daarvan. Ek was baie trots op hom gewees en ek wil baie graag by hom geleer het van by my aardse pa. En toes ek universiteit toe, het ek toe gaan landbouw swat. Ek het eers gaan Beagriek swat. En dit was gewees in die 82er jare, die droe jare. En ek het nou baie goed, dit is so in die einde van my tweede jaar. Op 'n sonnige aand toe het my pa my gebel en het my gesê, o seun, ek dink jy sal kom boer nie. Ek sê nou, pa, ek verstaan nou nie lekker nie. Soos jong mense baie keer vir pa sê, pa, ek verstaan nie lekker, wat sê jy vir my nie. En hy toen sê, ek gaan dit financieel nie maak nie. Hierdie droogte en rentekoers het daai tyd, julle sal dit nie glo nie, was 26%. In die uiteinde van die story, hy het in 1989 uitgeboer. Ek het toe, hy het my gesê, jy moet verder swat, jy sal nie kon boer nie, en ek het my honneurs gedoen, ek het my BSc gedoen, en toe het ek my honneurs gedoen, en daarna het ek nog 1,5 jaar nagraads diploma gedoen by Pikke, Koffie is nog steeds my alma mater, en ek het begin werk, en het gewone salaristrekker gewees by Pretoria. Ek het bietjie baie vinnig rondgeskuif, ek het 4 werke, 3 maande gehad, nie 3 jaar nie, want ek wil kom boer het. Dit het ek sonder 8 van my pa gesê. En tot ek 'n pos gekry het as landboukundige by Omnia in die Noord-Kaap, toe het ek teruggekom van Alders toe. En ek het so 3 maande gewerk by Omnia en toe hier ek my eerste perseel. So in die dag het ek voltyds gewerk en die nacht het ek voltyds geboer. Dit was letterlik so. Ek het so 4 ure aangeslaag en so het aangegaan so vir 4 jaar. En tussentyd, ek was deur Koffie Campus, ek kon geen meisie kry wat my wil trou nie. Ek is deur Pikke Campus, dis baie girls, as 30,000 girls. Nie ene wil my gehad het nie. Ek het teruggekom na Gegom toe, Hartswater toe. En ek het hier so, toe is my pa's grond is toe verkoop. Ek het die grond, was my baie hartseer. Ek het die grond gaan huur by Landbank. Een perseel,
waar ek my pa geblei het, het ek met my salaris gaan betaal by landbank en sê elke maand gaat ek julle betaal. En ek het die grond gehuur en ek het geen trekkers, ek het niks gehad. Ek het letterlijk van niks begin nie. Ek het 4,500 rand gehad toe ek begin het. Ek gaan ek na landbank toe en betaal ek per maand hier en ek hier die beheerse trekkers in die nacht. En dit was die tijd een bedrag soos van 1,000 rand per maand en my salaris was so 3,500 rand per maand. En in die ander het ek lucerne gesny, grommoene geplant, want hou my oom met sy trekker vir my gehuur, het gesê, een voorwaarde, kom al na son onder, en voor die son opkom, moet hulle terugwees. Ek het hulle klaar gewas, teruggevat, vir 3 weke lang. En in elk geval grommoene geplant, dit het tot gevolg gehad, dat ek het 'n paar ongelukke gemaakt, dat ek jong was, al die ongelukke was, ek het aan die slaap geraak. Goed, want ek het baie min geslaap. En in elk geval, toe die Here het op my pad gekom in my 3de jaar, tot ek in die universiteit was. Ek het ook baie goed, was Dominee Botha. Hulle het diens gehad by die studentenkerk. En my kamermaat het Dries Dievenage, hy het gaan sien om werd uit, tot hy terugkom. Toe sien ek, hy het sy hart vir die Here gegeen. Ek kon nie lekker verstaan wat gaan met Dries aan nie. Dries is daar nou nie sjel aan nie. En ek kom achter, maar ek mis iets. Ek het die Here geken, my pa en my male was baie lief vir die Here. Gereeld kerk toe gaan alles, ek het die Here geken. Maar die Here was nie in my hart nie. En daar het ek op my bed, op my knieë gekom en was een sonnig aand, 12:30, 12:30. En die Here ingenooi my hart. En ek het die Here my hart ingenooi en die Here het nie my hart ingekom nie. En ek kon nie verstaan nie. En so het het 2-3 weke aangegaan en ons het een Bybelstudie in Kazeli gehad. Dominee Botha raak om sê, Dominee, nou, wat gaat hy aan? Ek vraag die Here om my hart om te kom en hier gebeur niks nie. En hy vraag, glo jy wat jy sê? Ek denk om so 'n bietjie te snap het. Het is baie eenvoudiger as jy dink. Jy moet die Here vraag om in jou hart om kom en jy moet om met alles vat. Nou, toe ek weer op my knieë gegaan. Weer 12:30 in die oggend. En die Here het my hart om genooi en die Here het in my hart om gekom. En daar het my lewe begin verander. En lang voor dit, het die Here al geweet wie ek is, het die Here geweet wie jy is, het die Here geweet wat jou begeertes is, soos ek vir die Here in standaard 8 gesê, Here, dis my begeerte, ek wil boer. Die Here het geweet, my pa, gaan nie my pa so grond boer nie, my pa gaan dit nie maak nie, maar die Here het dit vir my gesê, nie gelukkig nie. En ek het geswat, en ek het nie een vak, ek is nie bo gemiddeld, dit moet ek vir julle reguit sê. Ek is dus gemiddelde matriekleerling, universiteit een gemiddelde leerling gewees. Ek sal nou nog so'n stukkie vir julle daarvan vertel. Maar ek het nie een vak geplik nie. Ek het hard geleer, ek het by talente gebruik, die bietjie wat ek gekry het. In elk geval. En toe het ek so teruggekom vader toe, laaste pos hier gekruis, landboukundige, beginne boer, my paarse gronde gehuur, en in baie hard gewerk. Baie min gesocial, omtrent nooit gesocial nie, want ek het gewees social, gaan jou nergens bring nie, nergens nie. Dis harde werk, geloof in die Here. Toe gebeur baie interessante ding en een baie groot ding in my lewe. En hierdie ene, al is dit al wat julle onthou, want hou die volgende stukkie. Ek het toe, dit is nie hierdie wat ek nou vir julle een aan na. Toe het ek nog nie een vrou gehad nie. Ek het hier al hierdie kampusse gegaan, niemand wil my gehad het nie. En toe het ek by charismatische kerk in AGS begin dienst te lewer, gaan toegaan. Daar was pastoor Masijn. Hy het toe my leer ken en hy is toe weg na Standerton gemeente toe en hy bel my en sê, jou vrou is hier in Standerton. En sê, nee, fijn, ek sal ook maar. En ek het vaag gaan kuier en ek het die dag verlof op gesit en sê, nou maar, hier is my vrou. Ek het 6 naweke by haar gekuier. Toe sê ek vaag, Lisa, jy het bezig met my tyd te mors, ek is baie lief vir jou, maar ek wil boer. Ek kan nie 1100 kilometer rij om te gaan vrye naweek en boer in die week en in die nacht nog werk nie. En as het my so gekyk, en na paard my gevra, is jy ernstig? Ek sê, oom nie, dit is nou so. In elk geval, ons is kort daarna getrouwd, die na ons getrouwd is, toe sy my eers leer ken. Gelukkig, anders is jy nooit my getrouwd. Maar, in elk geval, so is nog steeds baie gelukkig getrouwd, baie lief vir as, baie lief vir my. Dit was die Here se keuse vir 'n vrou vir my gewees, en ek het dit geweet, tot ek haar gesien het.
Toe gebeur 'n ander ding. Ons was verloof gewees en tussen voor ons trou is my pa oorlede. En hier kom jy mooi story wat julle moet onthou. Ek onthou goed, dit was so 12:30 die aand. My pa se grond is uitverkoop. Ek is standaard 8, die droom gehad, ek wil boer. Ek het gaan swat. Ek het die Here gesê, ek wil boer. Dis my droom. En ek gaan kniel langs my pa se bed, 12:30 die oggend, hy dood vir my gelê. En ek sê vir die Here, Here, hierdie die met ons gesels. Ek sê, Here, ek het nou nie meer aardse vaar nie. Ek het nie 'n erfporsie nie. Ek het niks nie. Ek het die bietjie talente wat U vir my gegee. Wees U nie net my hemelse pa nie, maar my aardse pa ook. En voeg talente vir my by. En dit het gebeur. Die res van die story is die nagevolge van daai aan. Dit het begin tot ek my hart vir Here gegee het, punt nummer 1. Dit het begin tot ek my laat groot doop het, dit het later gekom. Dit het begin tot ek die Here my pa gemaak het, fisies. Daar waar ek loop, en in die hemel, en in my hart, en om my, en die seëninge wat hy my geseën het, het ek laat afvloei op al die mense om my. Ek kan julle daar 'n stukkie ook vertel. Toe het ek begin as landboukundige by Omnia. Ek het so 3 jaar gewerk as landboukundige. En daar het ek 'n klompie lesies geleer. Ek het 4 karre afgeskryf in 3 jaar. Al 4 karre, nie een van die karre was dat drank te sprake nie. Al 4 het ek in die slaap geraak. En as ek op 'n lang pad gery, die laaste een was my vrou by die ongeluk. Die besluit het nee. En ek gaan bietjie verander. Ek het nie minder gewerk nie. Toe begin ek bietjie meer werk, maar ek het nie meer so gery nie. Toe ek bedank, ek het my eie besigheid begin as landboukundige agent. En Vallers, daai tyd het Omnia 3.6% markandeel gehad. Dit was omtrent so 5 jaar daarna toe het 76% markandeel gehad. My vrou het gehelp in die besigheid net in die begin. En toe die kinders begin kom, toe was ek bevoorreg om waar te sê, kyk jy na die kinders, kyk na die huis, ek sal sorg dat daar kos in die huis is. En ek sal sorg dat daar kombers oor die bed is, ensovoorts. Dit het ek gesien as my deel. Dit is uitgebrei, die agentskap boerdery uitgebrei. Ok, toe begin ons boer. Moet ons begin. Ek het gronde gekoop, ek het hard gewerk, ek het talente gebruik. Ek het baie min gesosial. Ek het tyd spandeer in my gesin. Ek het tyd gespandeer om stilte tyd in die oggend. En daar baie goed, baie vinnige goed, baie vinnige gebeur. Ek het 'n kom ons begin voor. Ek het begin 'n boer in 1990. Ek het van 1990 tot 2008 het ek 32 plase gekoop met niks nie. Ek het goeie besigheid gedoen, ek het hard gewerk, ek het die talente gebruik en ek het die kennis om my gebruik. Daar's baie kennis om, daar's baie mense om jou wat baie meer weet as jy. Moet nooit 'n ou om jou sien as 'n bedreiging wat meer as jy weet, jy trek hom nader. Ek het die mense wat ek in diens geneem het in my besigheid altyd gesorg dat almal van hulle meer weet as ek. Ek is die domste in die besigheid. So vou jou toe met vriende, met maats wat beter talente het as jouself. Moet nooit laat jou maters iemand wees wat minder talente as jy het en swakker persoonlikhede en slegter gewoontes het as jy nie, want dan gaan dit jou aftrek. Kry jou maters om jou met beter te laat trek hulle jou op. Dan gebeur dit dat 'n ou wat min talente soos ek opgetrek word.